Ons vra, skenk ons u vertroue. Ons sal u nie in die steek laat. Die nasionale party, meneer Maree, wil ek vir u onmiddellik mee gerusstel. Gaan nie toelaat dat die communistische party of die ANC een gesogenaamde seizure of power uitoefen in hierdie land nie. Dit is hoekom ons onderhandel oor een nieuwe regering. Ek wil gaan onderhandel om juist te beskerm dit wat beskermenswaardig is. Om juist stabiliteit te verseker. Om juist oorheersing te voorkom. Ons onderhandel op die basis van magsdeling en nie magsoorname nie. Een akkoord wat aan almal een plek onder die son sal gee. Wat geen groep bo ander bevoordeel. Die ANC probeer nie om namens die Afrikaner te praat, maar ons sê daar is plek vir die Afrikaner oral in Suid-Afrika. Hier is die voorstelle van die Nasionale Party. As een hierdie voorstelle enige bewys kan kry dat ons die regering aan 'n swart meerderheid gaan oorhandig wat beheer sal word deur die kommuniste en deur meneer Mandela, dan beloof ek vir u R5000 vir die Konservatiewe Party.